faire qu'on note. Thank you.
Okay, yes, okay, yes, okay.
okay, ons is okay. Hallo? Ek besig om te record, man. In das, spijs vir my, skip op vir my, sa plek by jou, sa open boek, maar jy lijk toe op vir my, ek kan jou lees, jou grootste vlees, hoe jy kan lees, en maak jou teer, en maak jou blij, sit ek en jy, kom blij by my, laat tijd verdwijn, my tijd is jy, maak my jou tijd, jou everyday, jou net van aan, en maak jy sa, laat my in. Oh,
king and his men. Thank you.
Okay.